Ons gaan vanmôre praat oor gebed en ehm um, en dis 'n uh, woord wat ek gebring het ag oh, 'n hele paar jaar terug. Ehm um, en uh soos Genesis sê in die dae toe daar nog reëse in die land was, 'n hele paar jaar terug. Ehm um, maar ek ervaar net in hierdie tyd ehm um, is dit asof die Heilige Gees ons terugbring na die uh, back to the basics. Uh, ons praat om onsself te anker in die woord, tyd te spandeer met die woord. En ek dink die ander faset is om regtig tyd te spandeer in gebed. En ehm um, en ek wil net ek ervaar ons moet net as gemeente bietjie tyd vat en stil staan net by gebed en en wat dit is. En ek wil dan sommer van die staanspoor af vra vir jou hoe lyk jou gebedslewe? En ek vra dit nie uit veroordeling nie, maar dit is 'n vraag wat ek vir myself ook vra. Hoeveel tyd sit jy op sy en, en hoe prioritiseer jy Um, om tyd te spandeer met God en en om te bid. Of as jy soos ek partykeer wat sê nee, maar dis te besig, die programme is te besig, daar's te veel ander goed, ek het eenvoudig net nie tyd om te bid nie. En mag die Heilige Gees vanmôre so minit kom en ons harte weer uh, opnuut arresteer om vir ons te onderstreep hoe belangrik gebed is, want weet jy, 'n uh, biddeloosheid is eintlik 'n sonde. Dis 'n sonde wat ons moet belei en um, en mag die Here dink doen in my hart en in elkeen van ons harte vanmôre. Amen. So in hierdie tyd was het ek so dink op twee geleenthede het ek 'n dag voordraag wat uh, oor Matteus 5, 6 en 7 gepraat het en um, nogal met die woorde wat sê weet dit is belangrik in hierdie tyd en uit die aard van die saak het ek nogal baie deur Matteus 5, 6 en 7 gewerk en deel van Matteus 5, 6 en 7 in in hoofstuk 6 is natuurlik ons Vader. En dis waar ons vanmôre so 'n bietjie gaan uh, gaan stil staan. Nou ons sê altyd en pastoor Cornelis sê dit baie en die definisie wat ons in hierdie gemeente heg aan gebed is ons sê gebed is dis reg gebed is posisionering. Uh dis per definisie wat wat gebed is gebed is posisionering en ek het sommer so 'n paar goed neergeskryf wat belangrik is in terme van posisionering. As ons sê gebed is posisionering Uh 'n beteken posisionering in die gees is geweldig belangrik. So ek het sommer net so 'n paar goed rondom posisionering neergeskryf en die natuurlike wat belangrik is, reg? Right? So eerstens en ek dink daar's baie meer, maar maar eerstens uh kan die regte posisionering vir jou geleenthede ontsluit. Uh Dion, ek onthou ek het senter gespeel op skool, rugby en uh mense so verbaaslyk like as ek dit vir hulle sê nie. Uh, agter senter gespeel en en een van die lekkerste dinge is as uh, jy as jy ander span uh die bal aangee tussen die losskakel en en die binnesenter of tussen die binnesenter en die buitesenter en jy's so reg geposisioneer jy hardloop deur daai gaping en voor die ander ou die bal kan vang vang jy die bal en jy's deur en albei wie jy dan moet verbykom is die vleel en miskien die heel agter en uh en dan is dit drie joune dis die lekkerste gevoel Maar dit gaan oor posisionering. Jy jy moet net presies reg geposisioneer wees. Het jy al gehoor jy's op die regte tyd op die regte plek en dit gebeur net. Man, dit is lekker as dit gebeur. En so in daai opsig kan die regte posisionering vir jou geleenthede ontsluit. Die tweede ding is regte posisionering kan vir jou beskerming bied. As ons byvoorbeeld nou as hier 'n um, haalstorm Bloemfontein kry ons mos baie haalstorms iem um, UFM hoef net te sê daar's 'n haalstorm op pad dan sien jy hoe almal hulle karre onder afdakke probeer intrek. Maar as hier nou 'n haalstorm sou losbars en ek is buitekant geposisioneer of my karre is buitekant geposisioneer, dan gaan ek seer kry of daar gaan skade wees. Maar as ek onder 'n dak geposisioneer is soos hierso, dan gaan daar beskerming wees. Op so posisionering gaan ook Jimmy in jou en in my lewe oor oor beskerming en ek hoop terwyl ek hierdie goed sê, maak trek jy die parallelle na gebed toe. Hoe ons ons self in die gees posisioneer, reg? Die derde faset van posisionering gaan oor inspanning. Ehm um, as ek myself byvoorbeeld op 'n fiets sou posisioneer en ek ry terug na my huis toe in Figart Park, dan gaan daar 'n redelike mate van inspanning wees. Maar as ek myself in my ehm um, Fiat posisioneer, en uh, en ek kan hom so in 6ste rad indruk hiersop en een dan is die inspanning heelwat minder. Reg? So waar ek myself posisioneer en op wat ek myself posisioneer het baie te doen met inspanning en en ek dink baie keer in my lewe en in jou lewe het ons soveel spanning en stres en moeite en so net eenvoudig omdat ons nie reg geposisioneer is in die gees nie, né? Die 4de faset rondom posisionering is dit gaan vir my ook oor perspektief. waar ik mijzelf positioneer, bepaal wat ze perspectief ik op dingen Voor mij het heel lekkerste met mijn werk, keer, een van die voorrechten is dat ik vlieg naar plekken toe zo Een um, so paar weken terug was ik in um, uh, Johannesburg geweest. En een van die lekkerste voor mij is als je nou zo, so, vliegtuig zijn nou, um, uh, hoogte bereikt um, Natuurlijk is het eetgooien lekker wat ze maar. Maar die ander ding wat lekker is, ek hou daarvan om by die venster te sit. Want dan kan ek uitkyk en en ek het perspektief oor die landskap en die Vrystaat is mos nou maar mooi, né? Soos mens vlieg, sien jy al die uh, landerye en die damme en en uh, in die Kaap is jy so inkom by die Kaap, die mooi berge, maar dit gee vir jou perspektief. So waar jy ge-posisioneer is, gee vir jou perspektief of Alternatiewelik as ek myself sou onder 'n tafel posisioneer of laag posisioneer dan het ek nie perspektief nie en ek verstaan nie dinge nie. Weet so perspektief, ag posisionering gaan ook direk oor perspektief. En dan die laaste ding wat ek neergeskryf het is posisionering gaan oor autoriteit en statuur. As ek myself posisioneer by die koning van alle konings en ek beweeg saam met hom dan is daar 'n redelike mate van autoriteit en statuur wat aan my ook geheg word net vanweer die feit dat ek my uh, posisioneer by 'n hoëgeplaaste persoon in hierdie geval by Jesus Christus. So dis sommer net net so in die in die natuurlike wat ek dink posisionering uh, vir ons belangrik is. Nou, ek het as prins of doelbewus hierdie goed so neergeskryf want dit geld in die natuurlike en dit geld ook in die gees en ek wil dan sommer vir jou vra in hoe 'n mate is jy gefrustreerd? op hierdie stadium van jou lewe met goed wat in jou lewe gebeur. In 'n hoë mate voel jy blootgestel dalk aan sekere geestelike aanslaa, sekere goed wat wat gebeur. Of in 'n hoë mate is daar dalk situasies in jou lewe wat jy nie lekker verstaan nie. Weet jy weet jy het nie lekker insig nie en jy weet nie wat gebeur nie. En miskien is dit dalk in van hierdie fasette van jou lewe eenvoudig net omdat jy in die gees nie reg geposisioneer is nie. Miskien is dit net al wat dit vat is dat jy jou deurgebed moet herposisioneer voor die troon van God en al hierdie ander goed gaan inklik, reg? En ek glo dan dat ehm um, dat hier is 'n antwoord vir vir jou gebed wat en uitroep tot God en sekere fasette van jou lewe wat jy dalk in hierdie week selfs nog vir die Here uitgeroep het om te sê Here, ek verstaan eenvoudig net nie hierdie ding nie. Ek kry net nie deurbraak nie of ek het hierdie intense spanning en en energie wat ek moet insit en ek voel eintlik uitgebrand maar daar's net nie resultate wat kom nie en al wat dit dalk vat is dat jy jou in die gees moet herposisioneer. En ek glo dit wat ons vanmôre gaan deel, ek gaan sewe fasette deel van gebed, sewe bewegings in die gees wat jy kan doen so te sê om jouself te herposisioneer. So ek wil vra kom ons bly in ons Bybel saam na Matteus 6 toe. Matteus 6 en en ons gaan deur die onsse Vader werk, ek gaan sewe fasette uitlig. En um, en die eerste ding wat ek wil sê oor die Onse Vader, en ons het dit al baie gesê is, dit is nie 'n rympie nie. Dis nie 'n rympie wat ons moet opsê nie. Dis nie wat die Onse Vader is nie. Maar wat ek glo wat die Onse Vader is, dit breek vir ons sewe dimensies oop van wat gebed kan wees of wat interaksie in ons tyd met God kan wees. En hierdie sewe dimensies is vir my so sewe bewegings wat ek en jy kan doen om onsself te herposisioneer of regte posisioneer of akkurate posisioneer in die gees, reg? Soos ek 'n goeie gimnas is, ek het nog nooit gimnastiek gedoen nie, maar dis hoe ek die dinge verstaan. As ek 'n goeie gimnas is, dan is daar sekere bewegings, Irenie, as ek reg, jy was 'n goeie gimnas, sewe bewegings of nie sewe nie, baie bewegings wat ek kan doen en wat ek moet aanleer om 'n goeie gimnas te wees, reg? En op dieselfde manier glo ek daar sekere fasette van gebed wat ek en jy moet akses soos die Engelsman sê um en wat ons kan gebruik en soos ons dit het gaan kan jy dalk vir my sê ja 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 hierdie ene is reg ek gebruik hierdie dikwels in my tyd met die Here in my gebedslewe Elsabie dit figureer baie sterk maar hierdie ene is miskien een wat ek op uitmis en dan is dit dalk een wat die Heilige Gees vanmôre kom en onderstreep vir jou wat jy dalk nodig het om net 'n klein aanpassing te maak om jouself in die gees te herposisioneer in hierdie week wat kom. Is jy gereed? OK. So ek gaan die sewe fasette gou-gou noem en dan gaan ons deur die onsse Vader begin werk. Die eerste beweging of facet van gebed is jou bevestig die bevestiging van jou familie-identiteit in die hemel. Die bevestiging van jou familie-identiteit in die hemel. Dis nommer 1. Ehm um, nommer 2 is Uh, uh lof en aanbidding of om te loof en te prys. Nommer 3 is jou belyning ehm um, en onderwerping aan die hemelse momentum en autoriteit. Jou belyning en onderwerping aan die hemelse uh momentum en autoriteit. Nommer 4 is erkenning uh dat God die gewer is. Erkenning dat God die gewer is en ook 'n um, afhanklikheid van hom. Dis nommer 4. Nommer 5. Moenie gespanne raak as julle nie alles kan neer skryf nie. Ons gaan een vir een deur alles gaan. Nommer 5 is om te vergewe en om vergifnis te vra. Om te vergewe en om vergifnis te vra, dis die 5de beweging uh in gebed. Nommer 6 is ehm um, waar ons uh, gaan skuil by die Here en 'n vra vir onderskeidingsvermoë, ons gaan skuil by die Here en en vir onderskeiding vra. En nommer 7 is 'n verklaring van die geestelike realiteit wat daar is of werklikheid. 'n Verklaring van die geestelike werklikheid of die geestelike realiteit. Goed, so kom ons begin met die onsse Vader. So ons ken almal dit, ehm um, waar Jesus gesê het so moet julle dan bid en ek glo wat Jesus dan vir ons sê dat um, hy gee vir ons die bloudruk, hy gee vir ons die model van wie ons moet bid en um, soos ek gesê dis nie 'n reimpie van hoe ons moet bid nie maar dit is sekere fasette wat Jesus vir ons oopbreek in ons intimiteit en in ons gesprek met die Vader. Reg, so hy begin om te sê Onse Vader wat in die hemele is. Onse Vader wat in die hemele is. En en dit is die eerste aspek wat ons oor praat is dat wanneer ek ingaan in die teenwoordigheid van God. Wanneer ek sê Vader, bevestig ek my identiteit in die hemele. So daar's een van twee maniere hoe ek en jy kan ingaan aan in God se teenwoordigheid en of ek kan ingaan as 'n in slaaf, as 'n slaaf en met daai mentaliteit na die Here toe kom en en eintlik soort van kom smeek vir die Here vir dit of ek kan ingaan as 'n seun en erkenning gee dat ek diene van 'n fantastiese Vader en deur die bloed van Jesus het ek volle toegang tot dit wat God vir my wil gee en en soos uh, Hebreërs sê ek kan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan. Dis twee totaal verskillende maniere hoe ek en jy na die Here toe kan gaan en hoe ons onsself kan posisioneer um, in die gees uh, wanneer ons um, uh, uh, in gebed na hom toe gaan. Een van die goed wat die Here met my persoonlik begin deel het in hierdie laaste tyd is die feit dat ek en jy moet verstaan dat ehm um, dat ons is erfgename van God en as ek 'n seun is, het God vir my hierdie wonderlike erfdeel wat hy vir my gee. En dis iets wat die Here met my begin praat het. Ek trek hier gordyn so bietjie van my eie lewe vir jou oop en baie van dit wat ek deel rondom gebed is goed wat ek baie toepas of al vir baie jare toepas in my eie lewe rondom gebed. So ek praat so bietjie uit my eie lewe. Is dit reg? En ehm um, So een van die goed wat die Here met my begin praat het, hy het vir my gesê WP, watse mentaliteit het jy as jy na my toe kom? En met watter mentaliteit leef jy? Leef jy met die mentaliteit van 'n seun wat 'n erfgenaam is, wat 'n koningskind is, of leef jy met die mentaliteit van 'n slaaf wat jouself moet afsloof om iets te probeer verdien en met die krummels van die lewe tevrede te wees? Dis 'n reuse verskil. Dis 'n groot paradigma verskuif, 'n skuiving. En en as ek en jy hierdie dimensie van gebed verstaan, gaan ons daai dimensie ehm um, toegang voorkry. So Romeine 8 vers 15 sê, want julle het ontvang 'n gees van sla julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders tot seenskap deur wie ons roep Abba Vader. Dit beteken letterlik pappa God as ons dit vertaal nou hoor mooi die gees self getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is en as ons kinders is dan ook erfgename erfgename van God en mede-erfgename van Christus. So in Hebreërs ag ekskus Efesiërs 1 vers um, 3 sê geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus wat ons geseën het met alle geestelike seënings in die hemele in in Christus in Christus. Ons het baie mooi storie in 2 Samuel 9. Jy kan dit gaan lees in jou tyd met die Here oor Meffiboset. En um, vir die van julle wat die storie ken, Meffiboset was die seun van Jonatan en um, jy onthou Dawid en Jonatan. So Saul was sy oupa gewees en Jonatan was sy pa en um, en toe Saul en Jonatan doodgemaak is in daai in daai oorlog toe hulle in daai oorlog was het um, was Meffiboset klein gewees hy was 'n klein seentjie gewees nog 'n babietjie gewees en uh, en die vrou wat na hom gekyk het het vir Meffiboset gevat hierdie klein babietjie en sy het gevlug want in daai tyd was die gebruik geweest as een koning oorgeneem het by 'n ander koning het hulle daai heel ander koningshuis heeltemal doodgemaak wat oorgebly het om seker te maak daar's geen ehm um, kompetisie vir hulle nie. En hierdie vrou wat na Meffiboset het, het gekik het gedink wel omdat Dawid nou oorneem uh, by die koningshuis van Saul, gaan hy hierdie klein Meffiboset doodmaak. En so sy het sy dit hierdie kind gevat en sy het gevlug en en in die haas om weg te kom om te vlug het sy gestruikel en sy het geval en hierdie kind het seer gekry. Hierdie babietjie het seer gekry en hy het krippel geword aan sy voetjies en dis hoe hy groot geword het. En baie jare het verbygegaan en op 'n stadium toe Dawid nou die hele koningskap verenig het, nie net die koningskap oor oor Juda nie, maar die hele koningskap oor Israel verenig het, het hy gevra maar is daar nog iemand van die nageslag van Saul wat leef? gaan soek. En hulle het hom rondgesoek en hulle het vir Meffiboset gekry. En hy het gesê bring vir Meffiboset en hy het Meffiboset se volle erfdeel van die koningshuis van Saul het hy teruggegee aan hom. Hy het dit herstel, sy erfdeel herstel. En asof dit nie genoeg is nie, het hy gesê Meffiboset kom met jou krippelvoetjies en kom eet aan die tafel van die koning. En vir die res van sy lewe het Meffiboset aan die koning se tafel gesit en geëet. En as ek daai storie hoor, dan dink ek Ai broedere en my, my sus, is dit nie wat Jesus vir ons gedoen het nie. Ek en jy was in die ander koningshuis gewees wat hom opneer. Maar deur sy bloed het hy ons vergewe en al is ons krippel nog en baie dele van ons lewe het hy gesê kom. Ek gaan jou volle erf deel wat jou is herstel. En nie net dit nie, ek gaan jou kan kom, kom laat sit om my tafel. En dis die dimensie waar jy jouself moet posisioneer as jy begin om te sê ons se Vader wat in die hemele is. Jy is nie 'n slaaf nie, Jimmy. Ek en jy is nie slaaf nie. Ek en jy is soos Meffibos het ons volle erfdeel in Christus is herstel. Jy hoef jou nie af te sloof nie, jy's 'n erfgenaam in Christus. En wanneer jy ingaan in die hemele het jy die volle reg as 'n seun deur die bloed van Christus om te sê Vader. En as jy sê Vader beteken dit jy's erfgenaam. Jy's 100% welkom om die tafel van die koning. Dis waar jy jouself positioneer in gebed. Onse Vader wat in die hemele is. Papa God. En jy mag daai woorde maar gebruik in jou tyd met die Here dis hey papa ek kom sit by u tafel. Dankie dat ek welkom is deur die bloed van Christus. So miskien is dit dalk een faset wat die Here net so bietjie wil fine tune, bietjie verander en waar jy jouself net moet herposisioneer in die gees. En dalk ontsluit dit iets nuuts in jou lewe, totaal en al. Die tweede faset, ehm um, ons is terug by die onsse Vader. Ek het nou merk my merkertjie hier laat ofvol. Die tweede faset is die Onse Vader gaan aan. Hy begin om te sê: Onse Vader wat in die hemele is, laat U naam geheilig word en uh, laat U naam geheilig word. So dit is 'n 'n beweging in die gees of 'n dimensie van die Onse Vader waar ons God loof en prys, waar ons sy naam aanbid. Dis 'n tyd in my gebedslewe waar ek fokus weg van myself af, weg van omstandighede af weg van al die ander goedjies af wat verkeerd is en wat intimiderend is en ek fokus net op die grootheid en die goedheid van God. En weet jy in my eie lewe vind ek dat ek dit so nodig het want ek word baie keer so soveel ingesluk deur die goed wat ehm um, al die intimidasies wat om my aangaan, die oorloë en die pandemies en die finansiële uitdagings en en al hierdie goeters en dis 'n tyd in my gebed wat ek net my oë wegvat van al hierdie ander goed. Partykeer Ehm um, sien ek is is amper soos 'n arm wat ek so wat daar goed op die tafel is en ek vee alles net so van die tafel af en ek fokus net op God se grootheid en sy goedheid. Wat vir my baie help is ehm um, om somme woorde te gebruik wat in die psalms is. Baie keer ehm um, is ons eie woordeskap 'n beperking om God se naam groot te maak. En vat sommer 'n psalm, daar's wonderlike psalms wat God se naam groot maak. En vat sommer daai psalm en bid dit want ek en jy moet ook in die gees die wordeskat leer om God se naam groot te maak. Amen. Die tweede ding wat ek net hier wil sê is is Openbaring en ek gaan dit lees Openbaring 15. Ehm um, is aan die einde van alles, aan die einde van die die wêreld, ehm um, almal staan voor God en um, en nou sien almal alles weet alles is in perspektief alles is kristalhelder almal verstaan alles die Here het oorwin die die um, um, ensovoorts maar hoor nou hierson as ons alles verstaan as ek en jy op daai plek gaan staan aan die trei wat ons alles verstaan in die teenwoordigheid van God en al die sleg is weg hoor die woorde wat geuiter word groot en wonderlik is u werke Here God almagtige Regverdig en waardig is U, o Koning van die heiliges. Wie sal U nie vrees nie, Here, en U naam nie verheerlik nie, want U alleen is heilig, want al die nasie sal kom en voor U aanbid omdat U regverdige dade openbaar geword het. Wanneer ek en jy eendag voor God staan en ons verstaan alles skielik, o dis hoe kom dit gebeur het. O, ek verstaan, dis hoe die Here gewerk het. O, ek het dit nie toe verstaan nie, maar nou verstaan ek en Vader, ek kan nie anders as om U naam te prys nie, want nou verstaan ek, ek sien nou helder wat U alles gedoen het al die tyd wat ek nie gesien het nie. Weet jy wat? Ek en jy het nou die voorreg wat ons nooit weer gaan hê nie om in die middel van die omstandighede wat ons nie verstaan nie en wat ons soveel vrae het om nou reeds in geloof te staan en te sê Vader alhoewel ek nie verstaan nie loof en prys ek u groote naam. U is 'n goeie God en u is 'n almagtige Vader al lyk dit nie vir my so nie. Nooit weer in jou lewe gaan jy in jou ewige bestaan gaan jy die voorreg hê om God se naam groot te maak vir wie hy is en vir die fantastiese Vader en die almagtige God wat hy is in die midde van omstandighede wat jy nie verstaan nie. Rick Joyner skryf en hy skryf: Don't waste your trials. Moenie die moeilike goed waartoe jy nou gaan die geleentheid laat verbygaan om God se naam groot te maak nie. Jy mag dit dalk nooit weer daai voorreg hê om dit te doen nie. Eendag gaan ek en jy 100% verstaan die wonderlike werke van God. Maar kom ons maak sy naam groot omdat hy 'n goeie God is. Amen. So dis 'n fasette in ons gebedslewe wat moet inskop, 'n beweging in die gees waar ons onsself moet herposisioneer en waar ons weg kan fokus. Ek het so 'n aanhaling van Andrew Murray neergeskryf. Ek hou van Andrew Murray so goed veral rondom gebed en hoor mooi wat hy sê. Learn to worship God as the God who does wonders, who wishes to prove in you that he can do something supernatural and divine waner ons God se naam groot maak en daai beweging uitvoer in die gees is dit wat ons vat in my en in jou lewe. Dis nommer 2. Die derde beweging is waar ons ons self bely en onderwerp aan die hemelse heerskappy en die hemelse momentum. So ons het gesê Ehm um, dis uh, ons het begin om te sê ons ver vader wat in die hemele is nommer 1 laat u naam geheilig word lofprysinge en aanbidding nommer 3 laat u koninkryk kom laat u wil geskied soos in die hemele net so ook op die aarde laat u koninkryk kom laat u wil geskied soos in die hemele net so ook op die aarde daar's 'n skrif wat nie deel was van my 'n notas nie en vanmôre toe ek net so bietjie bid en voorberei in die gees vir die preek. Ehm um, glo ek er, het ek ervaar die Heilige Gees het my herinner aan hierdie skrif en ek wil dit net lees. Dit is in Matteus 11 vers 12. En dit sê: "Maar van die dae van Johannes die Doper af tot nou toe word die koninkryk van die hemele bestorm." Ek gaan nou iets sê daaroor en die bestormers gryp dit met geweld. Nou dit praat oor die koninkryk van God. Die koninkryk van God is die soewereyne heerskappy van God, die die outoriteit, the ultimate authority of God. Dis die koninkryk van God. Nou dit sê van die dae van Johannes die Doper af tot nou toe word die koninkryk van die hemele bestorm. Stop. In die Grieks kan hierdie selfde woorde op twee maniere vertaal word. Hier is dit vertaal in die passiewe vorm om te sê die koninkryk word bestorm. Maar die tweede moontlikheid is sonder om die woorde te verander is om dit in 'n aktiewe vorm te vertaal en ek dink dis die meer korrekte vorm. En dit beteken dat die koninkryk bestorm, die koninkryk voeg energie. Die koninkryk in homself het 'n het 'n momentum en 'n energie en dit breek deur elke weerstand. Die koninkryk word nie bestorm nie, maar soos 'n storm ram beweeg die koninkryk van God vorentoe en dit breek vir ons self 'n pad oop. So wat wat Jesus eintlik sieso so sê is van die dag van Johannes af is die koninkryk van God, die heerskappy van God, soos 'n stormram besig om vir ons self 'n pad oop te breek in die wêreld. Daar's 'n momentum wat vorentoe beweeg. En die wat al hulle energie daarop fokus word deel van hierdie momentum in die bestormers en en die geweldenaars gryp dit met geweld. Wat dit eintlik maar net beteken is dit beteken as ek en jy al ons energie daarop fokus, kan ons op hierdie momentum spring en ons kan deel word van hierdie wonderlike momentum wat besig is om 'n pad deur te breek deur alle weerstand. So wanneer ek en jy in gebed sê laat U koninkryk kom En laat u wil geskied is ons besig om een van twee goed. Ons het twee goed te doen en al twee goed moet gebeur. En is belangrik dat ek en jy dit verstaan dat hierdie dimensie inskop in ons gebedslewe. In die eerste plek sê ons Here, ons erken dat u soewereiniteit is bo alles. Dis soos Psalm 2 sê, God sit op sy troon en hy lag oor die gewoel van die nasies. Nou, laat ek net hier stop. Dit is verskriklik belangrik dat ek en jy dit verstaan in ons tyd met die Here. Want ek weet nie van julle nie. In die verlede het ek baie keer angstig geraak oor situasies en in paniek eintlik na die Here toe gegaan sê Here, asseblief kom net af en kom doen net iets. Kom net asseblief in hierdie situasie. Here, dit is gaas, asseblief kom net. Dis 'n totale ander ding om te sê Vader, u is totaal in beheer en u lag oor dit wat gebeur in die nasies op hierdie stadium. Hy is nog steeds op die troon, hy's nie uitbeheerheid uit nie en hy heers en u koninkryk is besig om deur te breek deur elke weerstand totdat Jesus Christus finaal kom. En Vader, ek bring elke faset van my lewe onder hierdie dimensie in. Baie kere in my eie gebed met die Here sit ek en ek begin hom te sê, Vader, elke gedagte van myself neem ek gevange tot gehoorsaamheid aan Jesus Christus. Elke skans in my gemoed wat opgerig is teen u kennis werp ek neer. En Vader, elke plan van die vyand wat teen my lewe gerig is, verbreek ek in die naam van Jesus Christus. Here, ek onderwerp my. Ek weersta nie die duiwel en ek onderwerp my onder u kragtige hand. Hoekom doen ek dit? Want wat ek doen, ek kom posisioneer myself onder hierdie hemelse momentum wat God besig is om te werk en ek besef ek is 'n medewerker saam met hom in elke fasette van my lewe bring ek onder daai autoriteit en daai mag van God. Dis ook die tyd in my gebedslewe waar ek begin bid vir ander mense. Ek bid vir my vrou. Ek bid vir my huwelik. Ek bid vir my kinders. Ek bid vir hierdie gemeente. Ek bid vir u wat in hierdie gemeente is. Ek bid vir my werksplek. Ek bid vir die, vir ons regering, vir ons nasionale regering, vir die provinsie, vir hierdie stadsregering. Ek bid vir my familie en elke faset waar God vir my raakpunte gee in my lewe, bring ek onder die oer-autoriteit van God. Want God werk. Iemand het eendag een keer gesê, ek kan nie onthou wie dit was nie. Gebed bring God se arm in beweging. En wat ek wil hê is dat God my kinders sal vat en dat God julle wat hier voor my sit en julle gesinne sal vat en julle huwelike sal vat en met sy liefdevolle arm julle sal inbring onder hierdie wonderlike heerskappy van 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 wie hy is Het julle al baie keer gewonder of net gesê ja hoorie maar as ons net bietjie beter regering kan kry wat hierdie gemors kan uitsorteer Okay lyk like julle nou maar heilig ek het dit al gedink en ge weet jy jy het elke elke oomblik van die dag het jy die geleentheid om jy toegang tot 'n ander regering in die hemel. Geen regering wat wie ook al wanneer vervang gaan perfek wees nie. Gan altyd vol foute wees. Maar ek en jy het die voorreg om ons geliefdes en vir wie ons omgee onder in om, onder 'n hemelse regering in te bring met gebed. Gebruik jy daai geleentheid in gebed. Is daai dimensie besig om te werk in jou gebedslewe of is dit iets wat ek en jy bietjie moet afstof en um, in aksie moet bring? Die tweede dimensie wat ehm um, wat hier moet inkom en ek noem dit net vinnig is, dis ook 'n geleentheid waar ek en jy moet luister wat is die wil van God. Daar's 'n dimensie in my en jou gebedslewe waar ons moet vra, maar Vader, wat is u wil? As ons sê laat u koninkryk kom en laat u wil geskied moet ons vra Here maar wat is u wil dis ook 'n tyd waar ek en jy moet stil bly en moet luister wat is God se wil Amen Dis 'n twee gesprek gebed is 'n twee gesprek Andrew Murray ek het weer 'n aanhaling van hom neergeskryf hy het geskryf prayer is not monologue Dis nie 'n een gesprek nie but dialog dis 'n twee gesprek God's voice Um is its most essential part listening to God's voice is the secret of the assurance that he will listen to mine. Luister na God se stem. Dit kan dalk net die verskil maak in jou situasie. Die vierde faset um gaan oor erkenning van ons afhanklikheid van God en ook ons um om te vra van hom. So dit is die deel um en die onsse Vader waar ons sê gee ons vandag ons daaglikse brood gee ons vandag ons daaglikse brood alles wat ek het alles wat ek is alles wat ek besit my wonderlike vrou my pragtige kinders die werk wat ek het my gesondheid die feit dat daar kos op my tafel is 'n dak oor my kop, dat ek klere het om aan te trek, dat ek in 'n land bly waar daar nie oorlog is nie, dat ek gesondheid het. Alles is 'n gawe uit God se hand. Jakobus vir die van julle wat neerskryf Jakobus 1:17 sê elke goeie gawe en elke volmaakte gif is nie gif soos DTD nie, gawe kom van die Vader van die hemele by wie daar geen verandering of skade weer van omkering is nie. Wat sê dit Bertus? Dit beteken net dat God se karakter verander nie, hy's altyd goed. En as ons vir hom 'n brood vra gaan hy nie vir ons 'n klip gee nie. As hy vir, as ons vir hom 'n vis vra gaan hy nie vir ons 'n slang gee nie. Dis nie in sy karakter nie. En ek en jy in hierdie deel van van ons gebedslewe mag vir God vra: Here, gee vir my dit wat ek nodig het. Dis 'n erkenning dat ek en jy afhanklik is van Hom en dat alles wat ons het uit Sy hand uitkom. En baie keer maak sommer in my eie lewe net oop, um, net om vir myself 'n perspektief te hou, sê ek Vader, alles wat ek nodig het om U naam te heilig, om U koninkryk te laat kom, om U wil te laat geskied. Alles wat ek nodig het na gees, siel en liggaam vra ek van U want ek kan so baie keer vir ander goed vra wat ek nie regtig nodig het nie. Maar ek weet dit wat ek nodig het om sy naam te heilig, om sy koninkryk laat kom, sy wil te laat geskied. Wysheid of dit verhoudings is wat ek nodig het of dit materiële goed is wat ek nodig het of dit energie en motivering is wat ek nodig het, gesondheid, wat ek ook al nodig het, gaan God vir my gee om sy mandaat op my lewe uit te voer. Amen. So dis 'n deel in ons gebedslewe waar ons ook erkenning gee en dankie sê vir die Here. Baie hier kere in hierdie faset van my van my tyd met die Here, sê ek net vir hom dankie. Sonder vir eenvoudige goedjies wat dalk gebeur het die vorige dag. Net vir hom dankie Vader dat dit uitgewerk het, Here dat U daarteenoordig was. So dis 'n tyd waar ons dankie sê vir die Here en waar ek en jy vir die Here ons behoeftes bekend maak aan hom en dit by sy voete neerlê. Amen. So dis die vierde faset van van ons gebedslewe waar ons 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 afhanklikheid teenoor die Here bely dankbaarheid en um, en dis so belangrik dat ek net afsluit met hierdie punt om te sê. Dit iets waarvoor ek die Here baie vertrou in my lewe is nog meer vergenoegdheid en dankbaarheid. Ek uh, die Engels het dit, daar's hier 'n Afrikaanse woord vir 'n antidote nie. Dis 'n uh, 'n uh, teemiddel. Teemiddel, dankie Richard. Dis 'n uh, teemiddel. amper soos 'n uh, sus as 'n slang my gepik het daai goed wat hulle jou inspuit dat die gif nie werk in jou lewe nie. Dankbaarheid en vergenoegdeheid is iets wat ek die Here vooraangryp in my eie lewe. Want dit kan my beskerm deur 'n klomp goeters en ek kan so maklik onvergenoeg raak en so maklik begin kla oor alles wat om my aangaan en wat ek op nuus 24 lees. Mag die Here ons help. Ons het baie om vir dankbaar te wees nog steeds. Die 5de faset gaan waar ons vergifnis vra en waar ons vergifnis uitspreek in ons lewe. 'n Verskriklike belangrike deel van ons gebedslewe. Ehm um, dit sê en vergeef ons ons soos skulde soos ons ook ons skuldenaars vergewe. 'n Later vertaling sê en vergeef ons ons sonde soos ons ook die mense vergewe wat teenoor ons gesondig het. En ehm um, En ek gebruik baie hierdie metafoor in my eie gebedslewe. Ek dink dis die metafoor waarvan die Bybel ook praat. Ek sien hierdie hofsaal. En en in hierdie hofsaal is daar mense wat my seer gemaak het en en goed teenoor my gedoen het wat eina was en wat nie lekker was nie en en of hulle dit bedoel het of nie bedoel het nie, dis nie ter sprake nie, maar ek sien hierdie hofsaal waar ek staan op die regterstoel. En daai ou wat hy gedoen het, is verkeerd. En die natuurlike reaksie Adam is jy moet betaal. Daar's 'n boete wat jy moet betaal. En ons laat mense betaal op baie verskillende maniere. Ons onttrek ons harte van mense of ons kinders van hulle of ehm um, baie keer maak ons hulle fisies of emosioneel seer met ons woorde. Ons baie maniere hoe ons straf uitdeel, né? Né? Vergifnis beteken is ek klim af van die regterstoel af. En ek kom sê vir jou alavalle wat my seer gemaak het, hoef jy nie te betaal nie. Dis ook om praat ons van skulde. Jy skuld my iets. Jy skuld my nie meer nie. Die bloed van Jesus was genoeg om te betaal vir dit. Jy hoef my nie terug te betaal nie. Weet jy wat? Al 'nwel jy in die beskuldigingsbank is, kan jy opstaan en jy kan uit die hofsaal uitstap. En terwyl jy uit die hofsaal uitstap, seën ek jou en ek bid vir jou vader, seën hierdie ou met sy huwelik, met sy besigheid. Hy kan uit die hofsaal uitstap. En nou's ek nie meer die regter nie. Dis wat judgement beteken. Ek's nie die regter nie. Ek judge nie meer nie, want ek het afgeklim van die regterstoel af. Ek het hom vergewe. En ek sien dit fisies hoe ek dit doen in my gebedslewe. Maak ek hierdie ou vergewe, baie keer vir klein goedjies en ek bid vir hom. En dan draai ek na die Here toe want ek is mos dan nou vry. En dan draai ek na die Here toe en ek sê Vader, alch. Dit was eina wat hierdie ou gedoen het aan my. Kom genees my. Bring vir my perspektief. So dit is 'n faset wat moet sterk figureer in ons gebedslewe. En die rede daarvoor is dat so baie keer een van die hartsteurse goed wat ek sien in ons wandel met die Here is hoe iemand 'n ofens vas aanstoot neem, 'n klein dingetjie en toelaat in sy hart en nie hierdie ding doen in sy gebedslewe oor klein goedjies nie. En daai saadjie groei en hy groei en hy groei en hy groei en hy groei en dit word 'n wortel van bitterheid en as jy daai ou oor 'n jaar sien dan lyk sy gesig sommer anders. Jy nie glo, dis dieselfde mens nie. Sommige hierdie dimensie omdat ek en jy dit nie elke dag hierdie dimensie gebruik in ons gebedslewe nie. Dis 'n klein jakkelsies wat die wingerd vernietig. Vergewe ons ombevinding. Reg? Dis ook 'n tyd in ons gebedslewe wat ons moet sê, daai sele bloed wat vir daai ou betaal het, is ook die bloed wat vir my betaal het. En dis die tyd waar ek, jammer sê vir die Here, ek maak baie foute. Heilige Gees, wys vir my uit waar ek jammer sê vir die Here en vra dat Sy bloed my skoon was. Reg? Tyd waar ons jammer vergewe en waar ons om vergifnis vra. En ehm en by the way, dis wat Matteus 7 sê. J self moenie oordeel nie want dieselfde maatstaf waarmee jy meet sal jy mee gemeet word. As ek en jy die bloed gebruik as 'n maatstaf vir hom, is dieselfde bloed geld vir my. Right en die Here sê dieselfde maatstaf wat jy gebruik vir ander, is die maatstaf wat ook geld in jou lewe. Mag hierdie dimensie werk in ons lewens. Mag die bloed werk in ons verhoudings. Amen. Die tweede laaste, die sesde dimensie sê ons en lei ons nie in die versoeking nie maar verlos ons van die bose. En my broer en my sus, dis 'n plek in ons gebedslewe waar ons gaan skuil by die Here. En dis so belangrik want dis 'n plek waar ek en jy besef dat ons kan nie arrogant wees nie. Ons kan nie net gaan en maak wat ons wil nie, want daar is 'n teestander. Sy naam is die duiwel wat God en alles wat God in jou lewe wil doen, wil teëstaan, wil werk teen dit. Hy wil jou frustreer. Hy wil goed oor jou pad bring. Hy wil jou fokus steel. Hy wil jou vreugde steel. Dis regtig so. Daar is regtig 'n geestelike dimensie wat ek en jy aan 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 blootgestel is. En in ons arrogantie baie keer storm ons uit in die haalstorm onder hierdie beskerming uit en ons kry eienaar daarbuiten, maar dit is omdat ons nie onsself akkuraat geposisioneer het in die gees nie. So daar's ook 'n dimensie, die sesde dimensie of beweging in ons gebedslewe waar ons ons self moet posisioneer om te sê Here, ek kom skuil by U. Ek hardloop na U toe. Ek hardloop in U naam in wat 'n sterk toring is. Psalm 91 kom ons skuil in U teenwoordigheid. Here beskerm my. My teestanders is baie. Daar's baie goed in die gees wat my wil kataza en my bykom, maar by Here by U is ek veilig. Ek hardloop, maar Vader, hoor my. Lei my lei my in akkuraatheid. Moenie laat ek in 'n struik val nie. Beskerm my, Here. En en dis ook 'n plek waar jy vir jou geliefdes kan bid vir ander mense kan bid vir beskerming want ons is blootgestel aan 'n geestesstryd en ons moet onsself in daai beskerming van God sit. Dis ook 'n tyd glo ek wat die Here vir my en vir jou wys 'n uh, um, onderskeiding gee. Ehm um, en uh, as jy uit die gebedheid stap, het jy net so check in jou hart. Hey, en daai gesprek hou maar net so bietjie terug. Moenie alles op die tafel sit nie. Opreg soos duwe, versigtig soos slange. Wees maar net so bietjie versigtig vir daai ou. En dit gaan nie oor daai ou nie, maar dit gaan daaroor dat daar geesdesdimensie is wat ehm um, wat werk. Ek wil sê ons het hierdie nodig, alumeer. Ouens wat in besigheid staan, julle het dit nodig. Dat God jou sal beskerm van verkeerde goed wat jou wat jou aandag gaan steel en en uh, in jou insluk, jou tyd steel en en wat wat jou besigheid gaan seermaak. Mag God jou beskerm, mag God vir jou daai sensitiwiteit gee. Ouens wat werk um, in vergaderings, mag God te wag voor jou mond sit. Net die regte woorde, nie te veel nie, nie te min nie. Maar ons sê dit nodig. Wanneer ons bestuur waar ons ook al beweeg, elke faset van ons lewens. Amen. God se beskerming. En dan die laaste dimensie en hiermee sluit ek af. Ehm um, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid party vertalings het dit nie ek glo dit moet daar wees want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid wat dit vir my uitwys as 'n beweging in ons gebedslewe en dit is my altyd so lekker dat dit aan die einde van die onsse Vader is ek en jy die waarheid van God se woord uitspreek oor omstandighede want aan u behoort die koninkryk dis werklik so dit wat vas staan in die gees dit wat aan God se woord staan dit wat vas en seker is die waarheid van God se woord vat ek en ek proklameer dit as die waarheid in die gees weet julle baie keer en ek moet bely dis iets wat nie baie sterk in my eie gebedslewe op hierdie stadium om um, werk nie maar die Here my Heilige Gees my help daarmee maar baie keer moet ons die woord vat en net die woord bid en spreek oor ons situasies of oor omstandighede of sommer net in die gees dit uitroep want God se woord is waar en weet jy God se woord is lewendig en wanneer jy dit spreek oor situasies of oor mense werk sy woord want sy woord is aktief en is lewendig en dit bringe verskil en um, en so dis ook 'n tyd wat ons dan ehm um, God se woord verklaar en die waarheid van sy woord verklaar oor situasies en omstandighede. Ons hoef nie die vecht, die gevegte veg nie. Die stryd behoort aan God. Maar wat ons wel kan doen is ons kan die waarheid van sy woord proklameer oor situasies en omstandighede. Reg. So net ter opsomming sewe bewegings of sewe fasette of sewe dimensies van ons gebedslewe. Die eerste een is bevestig jou familie identiteit onse Vader wat in die hemele is jy sit om aan hy tafel by die koning van konings nommer 2 laat u naam geheilig word lofprysing en aanbidding fokus weg van jouself af fokus op hom nommer 3 laat u koninkryk kom laat u wil geskied soos in die hemele so ook op die aarde jy word deel van daai soewereine heerskappy van God jy onderwerp en belyn jouself met daai hemelse momentum en jy luister waar God se wil is. Nommer 4 is gee ons vandag ons daaglikse brood. Dis waar ons ehm um, vra vir die Here wat ons nodig het en erken dat hy die gewer is van alle goeie gawes en dankie sê vir hom. Nommer 5 vergeef ons ons sonde net soos ons ons sonden die vergeef wat teenoor ons gesondig het. Ons vra vir vergifnis. Onthou die hofsaal en um, ons vergewe ander en ons vra om vergifnis. Nommer 6 is Lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Dis waar ons gaan skuil by die Here en vir hom vertrou vir sensitiwiteit en onderskeidingsvermoë en Gees en nommer 7. Verklaar die waarheid van sy woord en dit wat vas staan in die Gees, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Vader baie dankie dat Here Jesus toe u op aarde was het u vir ons die model gebed gegee. U het vir ons geleer hoe om te bid. En Heilige Gees, baie keer weet ons nie wat om te bid nie. Maar u sê in die woord dat u sal ons leer o Gees van God. Ek bid vir elke persoon wat hier is, ek ook vir myself, Heilige Gees, dat u vir ons sal help in hierdie week wat voorlê. Dat ons sal aktiewe gebedslewe sal hê. Hee. Here vergewe my, vergewe elkeen van ons vir ons biddeloos was in die verlede. Ons bely dit as sonde. Maar Here, help ons deur u die Gees om die heeltyd aktief in gesprek met u te wees. Dankie Here dat u ons nie gelos het as slawe wat eenkant is wat ons eie goedjies moet uitsorteer nie, maar Here dat ons toegang het tot die teenwoordigheid van die koning van alle konings. Wat 'n voorreg is dit nie. Ons eer U daarvoor en ons dankie daarvoor. In die kosbare naam van Jesus Christus. Amen.